Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons tweede kwartaal vir 2023 en hierdie kwartaal kyk ons na drie kosmiese boodskappe. En hierdie week is ons by les 1. Jesus wen, Satan verloor vir 25 tot 31 Maart. Ons gelekteks vir hierdie week vind ons in Openbaring 12 vers 17 en dit lees soos volg. En die draak was vertorent op die vrou en hy het weggegaan om oorlog te voer teen haar ander nakommelinge wat die gebooie van God bewaar en die getuienis van Jesus Christus hou. Openbaring 12:17. Ek lees weer. En die draak was vertoerend op die vrou en hy het weggegaan om oorlog te voer teen haar ander nakommelinge wat die gebooie van God bewaar en die getuienis van Jesus Christus hou. Openbaring 12:17. Kom ons op met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir vandag se les wat ons gaan bespreek. Dankie ons se Vader vir die insig wat ons hier deur hierdie lesse kry, sodat ons beter kan verstaan wat gaan gebeur in die laaste dae, sodat ons voorbereid kan wees en verseker kan wees van u beskerming. Seën ons dan nou in vandag se les. Ons bid in Jesus se naam. Amen. Hi, baie dankie dat julle ons inskakel vir vandag se les. Ons is by Woensdag 29 Maart, die vrou in die woestyn. Nou die les vra ons om te kyk Openbaring 12 vers 6 en dan dit vergelyk met Uh, op hoofstuk 12 vers 14 tot 16. En dan sê hulle let veral op die tydvak wat hier beskryf word. Op die feit dat Satan die vrou, wat wil sê die kerk van God, aanval, asook op die uitkomste wat die Here aan sy kinders skenk. Nou watter historiese gebeurtenis verwys hierdie verse? Openbaring 12 vers 6 sê vir ons: En die vrou het na die woestyn gevlug waar sy 'n plek het, wat deur God gereedgemaak is dat hulle haar daar sou onderhou 1200 in 60 dae lank. So hier is ons hierdie tydsprofesie van hoe lank sy onderhou word in die woestyn. Dan Hosek 12 in vers 14 tot 16 sê: "Maar die twee vlerke van die groot arend is aan die vrou gegee sodat sy na die woestyn na haar plek kon vlieg waar sy uit die gesig van die slang onderhou word 'n tyd en tye en 'n halve tyd." So hier sou praat van dieselfde gebeurtenis en is die vrou wat in die woestyn is geneem is waarheen sy gevlug het vir die plek waar sy onderhou moet word wat die Here vir haar voorberei het maar dis nou nie 1260 Danië hierso is dit 'n tyd en tye en 'n halwe tyd wat hier van gepraat word en dan sê dit en die slang het uit sy bek water soos 'n rivier agter die vrou aan uitgegooi om haar te laat wegvoer deur die rivier en die aarde het die vrou te hulp gekom en die aarde het sy mond oopgemaak en die rivier opgesluk wat die draak uit sy bek uitgegooi het Nou hierdie 1260 daan Openbaring 12 vers 6 beskryf dieselfde gebeurtenis in vers 14 waar dit praat van tyd en tye en 'n half tyd. Nou hierdie is presies ook dieselfde tydvak of tydperk wat ons vind in Daniël 7 vers 25 waar dit praat van hierdie klein horingie mag en hy sal woorde spreek teen die Allerhoogste en die heiliges van die Allerhoogste mishandel en as hy probeer om tye en wette verander en hulle sal aan sy hand oorgegee word gedurende 'n tyd en tye en die helfte van 'n tyd dieselfde tydsvak wat gegee is 'n gees in vers 14 nou hierdie Daniël 7:25 Openbaring 12:6 Openbaring 12:14 praat van dieselfde geskikkundige tydperk maar dit is nie al nie. Ook in Openbaring 11 vers 2 en 3. Kom ons lees gegaan. Maar die voorhof buite kan die tempel moet jy uitlaat en dit nie meet nie want dit is aan die heidene gegee en hulle sal die heilige stad 42 maande lank vertrap. En ek sal aan my twee getuies gee dat hulle met sakke bekleed 1260 dae lank sal profeteer. Nou, 42 maande volgens die Joodse kalender is 1260 dae lank. En as ons gaan kyk na tydtye en 'n halwe tyd, as jy vat tyd 'n jaar, tyd twee jaar en 'n halwe tyd 'n halwe jaar, is hoeveel dit dae volgens die Joodse kalender? 1260 dae. Maar daar lees ons ook in Openbaring 13 vers 5 en 'n mond is aan hom gegee wat groot woorde en God se lasterings spreek. Dit klink nogal baie soos wat ons lees in Daniël 7:25. En aan hom is mag gegee om dit 2 en 40 maande lank te doen. Hier is weer dieselfde tydperk net genoem in die maande simbolies. Nou natuurlik, hierdie vrou is nie 'n letterlike vrou van vlees en bloed nie sit die regte vlerke wat na 'n letterlike woestyn moet vlug nie hierdie is alles profetiese simboliek so hoe gaan ons dan hierdie parallella profeesie kan ontrafel met behulp van die tyd aspek die jaardag beginsel word hier toegepas gaan kyk Christus na numerie 14:34 en Esegio 4 vers 4 tot 6 dit kom eenvoudig daarop neer dat een dag in Bybelprofesie gelykstaande aan 'n jaar is. En aangaande hierdie profetiese tyd van uh, Openbaring 11 vers 2 lees ons in die Andrews University Study Bible die volgende. Dit sê so is protestantse historisisistiese geleerdes dit grootendeels eens. Met ander woorde, hulle stem almal saam dat die 1260 profetiese dae na 1260 letterlike jare verwys. 'n tydperk wat vanaf 538 na Christus tot 1798 loop. Dis plaas dit 1673 in kommentaar oor Openbaring 11 vers 2. Nou hier praat van 'n mag, 'n afvallige kerk wat tesame met 'n moreel afvallige staat God se getroue kinders mishandel. Hulle vir hierdie tydperk onderdruk hulle vervolg en selfs om die lewe bring. Hierdie felle sataniese vervolging van Bybelgelowige Christene was en is die uitvloei van die groot stryd tussen goed en kwaad. Europa was nog besig om die onkundige middeleeue agterwe te laat toe die hervorming op die toneel verskyn het. Daardie tydperk het die destydse mens voor 'n gewigtige besluit te staan gebring. Gaan ek by die woord van God hou of gaan ek eerder die leerstellings van die kerk van hierdie afvallige kerkie priesters, die prelate, die tradisie van die kerk volg? Maar die waarheid het getriomfeer. En 'n oorbly sel het uit hierdie afvallige Christendom uitgekom en te midde van sware vervolging aan God getrou gebly. In hierdie profetiese skrifgedeelte is byke besonder aangrypend en geweldig bemoedigend van God se sorgsaamheid. In Openbaring 12:6 sien ons waar hierdie simboliese vrou vlug na die woestyn. Dit sê God waar God vir haar 'n plek gereed gemaak het. Vers 14 sê dat sy daar onderhou is en vers 16 sê dat die aard aan die vrou te hulp gekom het en baie van ernstige vervolging. Here die Here dus na sy kerk omgesien. Net so sal hy weer in die eindtyd sy oorblysel versorg. Die vraag aan die einde van die dag. Dink aan 'n bepaalde beproeving of vervolging wat jy al deurgemaak het. Dit moet 'n tyd wees waarin jy maklik moed kon opgegee het, maar waarin die Here toe vir jou 'n toevlug was, waarin hy jou te midde van uitdagings versorg het. Hoe het die Here jou in daardie tyd onderskraag veral toe die nood op sy swaarste gedruk het? Dan ek wil u vra asb. deel u getuienis met ons sodat ons ook daardeur hoop kan kry. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie. Hemelse Heer vir u sorg te midde van moeilike tye. Hemelse Heer, die krisis wat voor ons lê is groot, maar ons weet ons God is groter. Ons weet Here, u het deur die eeue nog na u mense gekyk. Selfs al moes hulle hulle lewens afgelê het, het u hulle die vermoë gegee om dit getrou te doen. Here help ons asseblief om staande te bly en u naam altyd groot te maak in Jesus se naam. Amen. Baie dankie julle sondes ingeskakel vir vandag se les. Tot volgende keer, godsryke seën.